Goeiemorgen, dit is Johan Spies hier en na een redelike afwezigheid wil ek vanochtend weer een bietjie gesels oor nuus gebeure. Die rede dat ek een rukkie lang nie daarover gepraat het nie, is dat my hoofbron wat die nuus verskaf is van YouTube verban omdat hulle uitlatings gemaak het oor COVID en stowwe. So as mens sulke uitlatings maak, dan word jy vir een sekere tyd verban en mag jy niks plaas op hierdie webtuiste nie. Nou normaalweg op nuwejaarsdag wens ons mekaar die beste toe vir 'n nuwe jaar. Die vraag vandag is, wat kan ons mekaar toewens? Wat is die beste wat moet gebeur? Want as ons kyk na alle hierdie gebeure, dan stuur dit vir ons af op die eindtyd. Nou dit is die beste nuus wat 'n mens kan kry, indien jy 'n geredde persoon is. Indien jy wedergebore is, indien jy Jesus Christus as jou saligmaker aanvaar het. As jy dit nie gedoen het nie, dan kan dit die slegste tyd wees wat vir jou voorlê. En as ons 'n bietjie kyk na al hierdie nuus gebeure, dan kan ons sien hoe alles wat Jesus vir ons gesê het wat gaan gebeur voor sy koms besig is om bewaarheid te word. Ons dink byvoorbeeld aan die eerste woorde wat hy gebruik het om te praat, dat ons moet versigtig wees dat ons nie mislei word nie. Dan kyk ons bloot na iets soos die Amerikaanse presidentsverkiesing. Die absolute teenstellende berigte wat ons hieroor kry. Die media en alles verkoop dat Biden definitief gewen het. Kry jy berigte van die regterkant in die hande, dan wys hulle op die bedrog dat daar in verskeie state meer as 100% stempresentasie was. Die een kant probeer dat die howe nie moet 'n beslissing gee oor state wat 'n hoër as 100% stemsyfer gehad het. Alles is misleiding wat plaasvind. Dit is planne wat gemaak is om die regte regering vir die eindtyd in werking te stel. En soos ons deur hierdie nuusberig vorder, sal u sien waarvan ek praat. As ons terugkeer na Suid-Afrika, dan sit ons weer met die sluiting van kerke. Hierdie is die ergste ding wat seker gedoen kan word. Want waar is ons hoop? Ons hoop is in Jesus Christus, ons verlosser. En die oomblik as jy die kerk sluit, dan weerhou jy mense daarvan om hierdie hoop in die hande te kry. Dit het gelei in verskillende lande tot geweldige verhoging in selfmoord. So kry ons byvoorbeeld, dit was ongeveer 'n maand of 2 gelede, wat daar berig is dat in Japan is daar per maand meer mense dood aan selfmoord as wat gedurende die hele COVID-periode aan COVID gesterf het. So die hoop word die mensdom ontneem. En dit is dan als van die dinge wat ons in hierdie nuusbulletin gaan bekyk. Ons gaan veral ook aandag gee aan vrede in die Midde-Ooste, veral omdat 3 Januarie die herdenking is van Soleimani wat deur Amerika verwyder is van die aarde om het so te stel. Hierdie terroriste leier was die hoof van die terroriste in Iran gewees. So as ons dan van naderby begin kyk na wêreldgebeure, dan sien ons dat Israel gaan hulle 4de verkiesing hê binne 2 jaar, omdat die Netanyahu-Gans koalisie misluk het. Nou, van die gebeure hier is dat Gans wou ten spyte van alle planne wat daar reeds op die tafel is, wou Jerusalem in 2 verdeel, sodat 'n gedeelte kan dien as hoofstad vir die Palestynë. In hierdie verkiesing is daar baie interessante verwikkelinge. Van die regse partye wat nog altyd vir Netanyahu ondersteun het, is nou met een steen om. En daar word 2 kandidate vanuit die regterkant benoem as moontlike kandidate vir eerste minister, terwyl daar net Gans aan die linkerkant is. Aan die ander kant het Gans steun verloor, omdat hy saam met Netanyahu gewerk het, en sy wit en blou party het redelik steun verloor en feitelik uit mekaar gespat. So dit is baie moeilik om te voorspel wat in daardie verkiesing gaan gebeur. Gaan ons daar dalk dieselfde effek kry as wat ons in Amerika gehad het? Slegs die tyd sal ons die antwoord hierop kan gee. As ons kyk na oorlogsdreigemente in die Midde-Ooste, dan was die afgelope min of meer 2 weke 'n baie bedrywige tyd. Daar is by 3 of 4 verskillende geleenthede vanuit Israel aanvalle geloods op Iranese stellings rondom Damascus. Nou moet ons onthou, Damascus is in Sirië
En na Syrië krijg ons eers Irak en dan Iran. So dis Iranese machte wat baie ver van die huis af is, wat hier so bedrywig is. Dan krijg ons ook uit ander bronne dat daar vuurpyle afgeskiet word. Hier het ons bijvoorbeeld dat die Eysterkoepel het 2 vuurpyle gekeer wat oor Askelon afgeskiet is. Dan is daar verskeie vuurpyle en hommeltuie wat vanuit Gaza gebruik word deur terroriste groepe wat nou 'n gesamentlike militêre operasie het. In Gaza is Hamas die hoofgroep, maar daar is verskeie kleiner jihadistiese groepe wat ook teen Israel in opstand kom en hulle het nou vir die eerste keer gesamentlik 'n operasie gedoen. So aanvalle op Israel is besig om toe te neem. Maar soos altyd as daar aanvalle op Israel geloods word, dan neem hulle weer wraak. En in hierdie geval is daar verskeie terroriste teikens in Gaza. Daar is skote op hulle afgevuur en baie van hulle is vernietig. Een van die interessantste gebeure net so voor Kersfees is dat daar 'n hele paar missiele afgevuur is op die Amerikaanse ambassade in Bagdad in Irak. Hierdie vuurpyle kom ook van Iranese magte af en hier kan 'n mens so ietsie van die skade sien wat daar aangerig is. So dit is net voor Kersfees gedoen. Ek het reeds in die begin verwys dat 3 Januarie is die herdenking van wanneer hulle leier doodgemaak is en hulle verwag dat Amerika gaan weer wraak neem. En hierdie aanvalle word geloods om Amerika se aandag weg te trek van 3 Januarie af dat Amerika op ander plekke moet aandag gee. Een van die gevolge van hierdie dinge is dat ISIS is besig om weer kop uit te steek. Amerika het onttrek van baie basisse in Syrië en in Irak en dit bied nou die geleentheid vir ISIS om weer na vore te tree. ISIS het 'n toeristebus aangeval wat in Syrië tussen Deir ez-Zor in Palmyra gereis het en alhoewel hier 25 staan is latere berigte wys dat daar minstens 50 mense dood is met die moontlikheid dat nog 'n paar kan sterf. So ISIS was verantwoordelik om hierdie Syriese bus met Syriese magte wat ook deel gevorm het van die passasiers om die aan te val. In die tussentyd is Israel en die VSA besig om hulle magte in die golfgebied te versterk. Dit is alles om vir Iran te wys dat Iran nie te veel moet dink aan die missiele wat hulle wil loods en veral die kernbom wat hulle besig is om te ontwerp nie. Hier is byvoorbeeld op vlootterrein en dan is daar elke week vir die afgelope 3-4 weke is daar minstens 2 B-52's wat addisioneel tot hierdie gebied toegevoeg word en dit kan nogal 'n groot effek hê indien daar enige bombardering van enige iets gaan plaasvind. Maar ook Iran is besig om hulle voor te berei op hierdie gebeure. En daarom is hulle besig om hulle verdediging om hulle kernaanlegte te versterk en word al hierdie missiele opgestel vir hierdie doel. Ek het reeds verwys na Israel wat hulle 4de verkiesing binne 2 jaar gaan hê, want hierdie samenwerking het heeltemal verval. Ek het 'n idee dat ek hierdie skyfie herhaal, want ek dink ek het als hieroor reeds gesê. Dan kry ons ook dat antisemitisme is besig om dramatisch toe te neem. So kry ons dat in die afgelope jaar die Verenigde Volke 17 keer vir Israel veroordeel vir dade wat Israel uitgevoer het, terwyl die hele res van die wêreld net 6 keer voor stok gekry is. Dit wys 'n mens dat daar op 'n verskriklike eensydige manier opgetree word teen Israel. In Jemen het hulle 'n nuwe regering saamgestel wat veronderstel is om eenheid in die land te bewerkstellig. Maar op die lughawe het daar 'n groepie van Saudi-Arabië gekom wat wou vredesonderhandelinge aanknoop en gesels oor alles en toe besluit die Houthi-terroriste dat dit die geleentheid is om 'n aanval te loods. En hulle het bomme laat afgaan, daar is geweervuur gehoor, weet nie of mense wel doodgeskiet is nie,
waar minstens 22 mense het gesterf by hierdie lughawe tydens hierdie gebeure. So, hierdie terroriste, sy enigste doel is net om 'n land onregeerbaar te maak. Dan as ons 'n bietjie kyk na die res van die wêreld, dan is die samewerking tussen Rusland en China besig om te verbeter. Hier het hulle al selfs gesamentlike vlugte van hulle bomwerpers om te kyk as hulle saam iets doen. En kan jy indink, 'n weermag wat uit China se massa en Rusland se wapentuig bestaan, wat hulle sal kan bewerkstellig. Een land wat baie stil is op militaire gebied en wat met een so 2-3 weke tevore begin het om missiele te toets, het nou een nieuwe rekord van $52 biljoen begroot vir hulle verdediging. En dit is vooral om lang afstand missiele en ek het nie nou 'n Afrikaanse woord vir stealth jets nie, maar met ander woorde vliegtuie wat onsigbaar is vir radar, om die daar te stel vir hulle eie verdediging. As ons dan kyk wat in die natuur aan die gang is, dan was daar in die afgelope week 4 verskillende aardbewings bo 6 op die Richterskaal. Hier kan jy die aardbewings bo 5 sien, net vir die 27ste en 28ste Desember. Die 6.7 in Chili is die groot een, en dan was van die ander grootes wat voorgekom het, in Japan is 6.3, in Filippyne ook is 6.3, en dan in Kroasie is 6.4. Wat vierspiewende berge aan betref, is die een wat ons in die oog hou nog steeds Semeru in die Filippyne. Hierdie vulkaan het ongeveer 6 weke gelede een groot uitbarsting gehad, waar hy tot 50.000 voet sy rook en as uitgestoot het. Nou na 6 weke is hy nog steeds besig om te blaas, dit het daarom nou afgekom na 13.000 voet hoogte wat het uitgestrooi word. Ek herhaal wat ek al by 'n vorige geleentheid gesê het. Een sodanige vulkaan het 'n groter effek op aardverhitting, op CO2 neerslaa, as al die motors in Amerika vir 'n jaar lang. En daar is verskeie sulke vulkane wat dageliks uitbars. Die hele poging om die mens die skuld te gee vir aardverhitting is bloot om geld uit regerings te kry, sodat die mensdom verarm kan word en die eindryk daar gestel kan word vir die antichrist om te kom oorneem. Nog steeds in die natuur is daar nou ook in Hawaii 'n vulkaan wat begin uitbars het en groot getalle mense lok, want dit is 'n redelike aanskoulike toneel as so 'n vulkaan uitbars. In Noorwe het ons hierdie, hulle noem dit 'n grondverskywing, lyk vir my nogal redelik na 'n sinkgat, ek weet nie wat is die verskil tussen die twee goed nie, maar 'n hele klompie mense beseer en 11 persone word vermis nadat dit plaasgevind het, als hier in die tyd oor Kersfees. Chicago is 'n stad waaroor ons dikwels praat. Lightfoot, hulle burgemeester, is iemand wat heeltemal wil ontsla raak van die polisie, maar die Kersnaweek is alweer 7 mense doodgeskiet, terwyl 27 gewond is, en dit in hierdie een enkele naweek. Deur die loop van 2020 is 753 mense doodgeskiet op die strate van Chicago. Dis die stad met die, kan nie sê die beste nie, maar met die strengste wapenbeperkings in die hele Amerika, en dit is die stad waar hierdie dinge so plaasvind, want jou wettige wapens word weggeneem, maar die misdadigers sit steeds met hulle wapens. Die ander interessantheid wat ons oor die afgelope 10 dae beleef het, is die entstowwe teen COVID. Daar word beweer dat hierdie entstowwe minstens 95% suksesvol is. 2-3 weke gelede is daar beweer dat die entstof vir dekades jou gaan vrywaar teen COVID. Nou kom daar en hulle sê nou, dit gaan minstens 8 maande wees. Dit wat ons hoor oor COVID en dit wat ek in die begin genoem het oor misleiding wat daar gaan wees in die eindtyd, gaan absoluut hand aan hand. En veral met COVID sien ons hierdie absoluut teenstrydighede wat genoem word. Hoe absoluut teenoorgestelde dinge gegee word. Maar dan sê het ons ongelukkig ook die probleem dat daar ook van ons kant af mense is wat vals berigte uitstuur.
So is daar berigte uitgestuur dat die mRNA-enstowwe wat uitgegee word, 'n mens se DNA verander. As 'n geneticus kan ek vir u sê, dit is absolute louter snert. Dit kan nie gebeur nie. Jou DNA vervaardig mRNA en die mRNA gaan dan in die sel in en in die sel vervaardig dit 'n proteïen. So wat hier uitgeskakel is, is nie meer jou DNA wat nou die mRNA maak nie, maar die mRNA word vir jou ingegee en hierdie mRNA vervaardig dan die proteïen wat teen die COVID kan veg. So daarmee keer ek nie die enstowwe goed nie, maar ek wil net hê dat ons nie self ook ons moet skuldig maak om vals inligting uit te stuur nie. Die nuutste bewering is dat AstraZeneca se middel 100% effektief is. Maar kom ons kyk nou weer na valse inligting deur net te kyk wat hier geskryf is. Hulle sê hy is 100% effektief teen ernstige COVID-19. Hoe weet jy of 'n persoon ernstige COVID gaan kry as jy hom ingeënt het? Met ander woorde, in hierdie bewering wat hulle maak, toon hulle die valsheid van dit wat hulle beweer. Want dit is onmoontlik om so iets te toets. 'n Enstof word gegee as 'n voorbehoedmiddel dat jy nie 'n ding moet kry nie. Dink maar aan die pokke-enting wat ons as kinders gekry het. As jy reeds die siekte het, kan jy nie 'n enstof kry nie, dit gaan dan niks help nie. Jou liggaam het reeds die virus in hom en hy gaan reeds die antiliggame vervaardig wat nodig is. So, 'n stelling soos hierdie is absoluut onwaar, maar dit is wat die media die wêreld instuur. Saam met hierdie hele ding gaan dat verskeie lande, ek het hier net een voorbeeld genoem, van Spanje wat nou 'n register wil hou van mense wat weier om die enstof te ontvang, en hulle gaan met die buiteland hierdie register deel. So ons kom nader aan die punt dat jy moet bewys lewer dat jy ingeënt is teen COVID, en daarom word daar nou al gepraat van 'n immuniteitspaspoort wat jy gaan nodig kry om te kan reis. As hierdie enstof so kortstondig werk, as hy wel die 8 maande hou soos daar beweer is, en nie die dekades wat hulle 2-3 weke terug gesê het, beteken dit, jy sal elke 8 weke 'n nuwe paspoort moet kry. En dink julle nie, dit gaan die wegbaan, dat jy dan mettertyd gaan sê, maar ek gaan maar liewer 'n inplanting ontvang, wat aantoon, wanneer ek my ding gehad het, dis 'n slim inplanting, elke keer as jy ingeënt word, druk hulle net 'n masjienkie oor jou, en hy verander die data op hom wat wys wanneer jy ingeënt is. So, wat gebeur met COVID, is dat die wêreld gereed gemaak word, vir die eindtyd, vir die merk van die dier, vir 'n wêreldregering om oor te neem. Want dis die ander ding wat deesdae baie beklemtoon word, dat om hierdie pandemie te oorwin, is daar 'n enkele instansie nodig, 'n enkele wêreldregering wat kan meebring dat die mens gered kan word van hierdie virus. En nou kom ons by die interessante gedeelte dat Paus Francis is een van die wat nou daarop aandring dat almal moet inentings ontvang. En hy is nie die enigste nie. Hierdie Sefardiese rabbi, met ander woorde, dit is, die Sefardi is Jode wat aanvanklik uit Spanje en Portugal daardie gedeelte kom, bepleit presies dieselfde ding, dat het verpligtend moet wees dat almal ingeënt moet word. Nou sien ons dat twee opponerende godsdienste, want met die kruistogte het die Rooms-Katolieke Kerk Jode voor die voet vermoor. Maar nou word die hand uitgereik tussen die twee, want hulle word verenig deur COVID. En dit stuur af op die een wêreld regering wat moet kom, die een wêreld geldstelsel wat gaan kom, en die een wêreld godsdiens wat gaan kom. Die wetteloosheid wat in die wêreld regeers, die losbandigheid, die wetteloosheid neem toe. In Massachusetts in Amerika is die ouderdom nou na 16 verlaag, wat 'n dogtertjie kan gaan vir abortie, sonder om toestemming van haar ouers te kry. So hierdie ouderdom word al hoe laer gemaak en abortie word al hoe meer gesien as 'n voorbehoedmiddel. Dan kry ons dat die BLM groep pleit nou dat beelde van Jesus Christus afgebreek moet word as hulle wit is. Met ander woorde, slegs swart, ek weet nie van breinbeelde, kan bly staan,
maar die witbeelde moet afgebreek word. Nou, dis nie iets wat my persoonlik verskriklik raak nie, maar het wys vir jou waar jy in die wereld afstuur. Dink net aan die Rooms-Katholieke kerk as al die beelde afgebreek moet word wat in hulle kerke is. Maar van Rooms-Katholieke gepraat, daar is een baie interessante nieuwe wending. Daar word beweer dat Paus Francis, net soos sy voorganger Benedikt, wat hier op die rechterkant afgebeeld is, wil bedank. En die gerugte was dat hy kort na Kersfees gaan bedank. Nou, hy is reeds een persoon wat alles doen vir hierdie een wereldregering. En nou kom ons by die interessantheid. As ons Openbaring bestudeer, dan sien ons dat die valse profeet is die dier uit die land, die antichrist is die dier uit die see, en in profesie is die dier uit die see, beteken hy kom uit die heiden nasies, met ander woorde van ons kant af. Van die land af is uit Israel uit. As die paus bedank, en die nieuwe paus wat aangewys word, is iemand met joodse bande, dan is die kans goed dat daardie persoon kan optree as die vals profeet. Met ander woorde, dit wat ek nou vir u vertel, wys vir ons, dat die koms van Jesus is absoluut voor die deur. En dit bring ons mens by die groot vraag, is jy gereed om hom te ontmoet? Want ons sit met die meeste van die kerke, hier in ons land ook, wat ontken, dat daar iets soos 'n wegraping is, wat ontken dat Jesus sy bruid gaan red. Maar of hy nou sy bruid kom red of nie, sy koms is nabij, en dit beteken die groot verdrukking is voor die deur, waar dit feitelik onmoontlik gaan wees om te oorleef. Daarom, sorg dat jou sake reg is met God. As jy nog nie wedergebore is nie, gaan gesels met iemand wat jou kan help, maar die maklikste is, jy gaan bloot op jou knieë en jy vra God om jou sonde te vergeef, maar om vergifnis vir jou sonde te kry, moet jy glo in Jesus Christus, want hy is die weg, die waarheid en die lewe, en sonder hom kan niemand by die Vader kom nie. So jy moet glo in hom, anders is jy reeds verlore. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, baie dankie dat ons na hierdie nuusgebeure kon kyk, en Here, baie dankie dat ons kan sien, dat u koms nabij is, dat U ons binnenkort kom haal. Here, gee dat elkeen wat hierna luister voorberei sal wees daarop, en gee dat ons alles in ons vermoë sal doen om U woord uit te dra, dat meer mense van U hoor, dat meer mense redding sal kry en meer mense hulle hoop in U sal kan vestig. Ek vra dit om Christus ontwil alleen. Amen.